Kom ons bid saam en dan vra ons dat die Here die skrif vir ons oopbreek en ons kom voed met die brood van ewige lewe vanmôre. Heilige Gees, Here, dankie dat ons vanmôre by mekaar kan kom. Dankie dat U die een is wat ons geroep het uit die samelewing uit om hier te vergader. Op hierdie geskiedkundige dag in die geskiedenis van die kerk en van die wêreld, waar die kerk deur 'n reformatie gegaan het, terug na die bron toe, terug na die Bybel toe, wanneer dit iets geword wat U nooit geleer het nie. Dit het in iets in verander wat in stryd was met die wil en die leer wat U in die woord aan ons geopenbaar het. Dankie dat ons vandag hier kan sit, meer as 500 jaar later, as deel van daardie erfenis. En dat ons kan sê, Here, ons wil ook soos Luther kan getuig dat ons gewete gebonde is aan die woord van God. En daarom staan ons hier, ons kan nie anders nie. Heilige Gees, wanneer ons nou die skrif lees, bid ons met opregte harte dat U dit vir ons sal oopbreek. Want sonder U openbaring kan ons dit nie verstaan nie. Mag U spreek, Here, in ons as die huise sin luister. Amen. Nou gemeente, ek wil net so vinnige inleiding vir julle gee, voordat ons die teks saam lees, wat ek dink nogal belangrik is. En soos ek vir julle gesê het, ek is nie noodwendig die ou wat altyd wakker bly in 'n geskiedenisklas nie, maar dit is belangrik, en ek is nou in 'n proses, na alles wat hier die laaste jaar gebeur het, en die onsekerheid en aanval op my karakter, waar 'n ander landse regering vir my sê ek is 'n leenaar, en ek is eintlik, soos hulle gesê het, your credibility is shot, dat jy het geen geloofwaardigheid nie, is nogal moeilik vir 'n ou om te sluk partykeer. Vir iemand, en ek wil dit net vir julle sê, wat nog nooit in sy lewe eers detensie gesit het. Vir 'n ander landse regering om dan vir my te sê, o joh, jy is besig om te lieg, is my 'n bitterpil. So, wanneer ek in my studeerkamer voor die Here buig en vir hom vra, Here, wat moet ek vir die gemeente sê? Want hierdie is 'n geskiedkundige moment in die wêreld. 31 Oktober 1517 was 'n geskiedkundige moment, want onthou, in daardie konteks was daar net 'n katholieke kerk, 'n universele kerk, dis wat katholiek beteken. Rooms-katholiek is iets anders. Maar katholiek beteken algemene kerk, universele kerk. Dis al wat daar was. En in daardie konteks het die normale lidmate nie toegang gehad tot die Bybel nie. Net die wat geletterd is kon die Bybel lees, want die Bybel was in Latyn geskrywe in daardie konteks. En in daardie konteks het die paus en nou eintlik maar die leiers, die biskoppe van daardie tyd besluit, wat is die leer van die apostels? En niemand kon hulle bevraagteken nie, want hulle glo in die onfeilbaarheid ook van die kerk. Dan word die kerk gaan nooit dit verkeerd kry nie. Hulle het die hoogmoed. Kerk sal dit nooit verkeerd kry nie. En in daardie konteks het hulle iets ingestel, en dis al wat ek wil julle moet onthou in geskiedenis vandag. Het hulle iets ingestel wat hulle genoem het 'n aflaatbrief. Julle sal dit sien op die deure ook. Dit is wat Luther primêr aangeval het in sy 95 stellings daardie dag, toe hy dit teen die kerk se deur vasgespyker het. Hy het gesê vir die kerk, julle sê vir mense, hulle kan hulle tyd in purgatory, soos hulle dit noem, jy gaan nie hemel of hel toe dadelik nie, is in hierdie tussenperiode, en in hierdie tussenperiode, soos hierdie wagkamer, gaan jy gepynig word vir jou sonde. So is ook nie 'n vreedsame tyd vir jou, en jy gaan gepynig word. Toe sê hulle, hier is 'n skitterende plan. Ons laat mense aflaatbriewe koop by die kerk. So in daai manier kry ons geld, en aan die ander kant sis ons 'n bietjie hulle gewete, om te sê, jy kan jou tyd minder maak in daardie wagperiode, deur 'n aflaatbrief te koop vir jouself. En wat dink julle het gebeur? Die kerk het bitterryk geword. Toe sê hulle, hierdie werk fantasties, kom ons vat dit verder. Ons laat jou nie net 'n brief koop vir jouself nie, maar jy kan nou ook 'n brief koop vir jou geliefdes wat reeds gesterf het en reeds in hierdie periode is van pyniging, om hulle tyd korter te maak. Sê die mense, fantasties, hier is my geld. Kerk het ongelooflik ryk geword. En in daardie konteks het Luther, soos wat hy gestoei het, om gesê het, is ek regverdig voor God, want ek is heeltyd as mens, as biskop, as prokureur, het ek heeltyd hierdie gevoel, dat ek kom nie die mas op nie, ek maak dit nie, ek is nie goed genoeg nie, ek gaan nooit kan hemel toe gaan nie. En toe lees hy Romeine 5, wat ons nou net saam gelees het, wat sê, daar's vrede tussen jou en God, op grond van Christus se verdienste aan die kruis, en het verander sy hele lewe.
En toe gaan hy na sy kerk toe en sê, ek wil graag julle teologie regmaak, ons moet praat hieroor. So ek wil net julle moet hoor, dat die reformatie nie gegaan het oor 'n modegier nie. Dit het definitief ook nie gegaan oor die vraag van, hoe kan ons as kerk relevant wees in hierdie tyd van die lewe nie. Dit het gegaan oor, ons is besig om weg te beweeg van die woord van God af, ons het tradisies en leerstellings in plek gestel wat die Bybel nie leer nie, en ons moet teruggaan na die bron toe, ad fontes, terug na die fontein toe, die Bybel toe. Dis wat die reformatie is, broers en susters. En dit is waar, en dis wat ek wil julle moet hoor as ons terugbring na vandag toe, dit is waar vir elke generasie. Almal van ons is in hierdie stryd om die waarheid gewikkel. Maar die reformatie het nie plaas gevind en toe sit hankie dorie vir die res van geskiedenis nie. Daar's elke seisoen 'n stryd om die waarheid. Mense wat sê Jesus is nie God nie, belydenis van Nicea. Mense wat sê God kies nie mense nie, die uitverkiesing is 'n leuen, Dordtse leerreëls. Heidelbergse katekismes, hierdie dokumente is in 'n bepaalde konteks geskryf omdat daar dwaalleer was in die kerk. En dis so in enige generasie, enige seisoen. Mense wat met bewende lippe opgestaan het en gesê het, so sê die Here, en dit het hulle alles gekos. En dit bring ons by die gelykenis vanmôre. Baie bekende gelykenis wat gaan oor die 10 maagde met olie in hulle lampies. Hulle hoor die roepstem, die bruidegom is hier. En ek wil julle moet hoor, daardie roepstem weer klank vandag oor die hele wêreld, soos ons die reformatie herdenk. Die bruidegom het gekom in een konteks, toe hy mens geword het, toe hy ons kom verlos het, en hy gaan weer kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. So wat sê Jesus vir ons in hierdie gelykenis? Kom ons lees hom saam. Matteus 25 vers 1. Ons Here Jesus sê, dan sal dit met die koninkryk van die hemel gaan, soos met die 10 meisies, wat hulle lampe gevat het, om die bruidegom te gaan inwag. 5 van hulle was onverstandig en 5 verstandig. Die onverstandiges het hulle lampe gevat, maar nie ekstra olie met hulle saamgeneem nie, terwyl die verstandiges saam met hulle lampe ook nog olie in houers geneem het. Toe die bruidegom lank wegbly, het hulle almal vaak geword en aan die slaap geraak. In die middel van die nag was daar toe 'n geroep, hier kom die bruidegom, gaan hom tegemoet. Toe staan al die meisies op en maak hulle lampe reg. Die onverstandiges sê toe vir die verstandiges, gee vir ons van julle olie, want ons lampe gaan dood. Maar die verstandiges antwoord toe, nee, daar is nie genoeg vir ons en vir julle nie. Gaan liewer winkel toe en koop vir julle olie. Terwyl die onverstandiges olie gaan koop het, het die bruidegom gekom. Die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruilof toe, en die deur is gesluit. Later kom die ander meisies ook daaraan en roep, meneer, meneer, maak vir ons oop. Maar die bruidegom antwoord, ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waak dan, omdat julle nie weet op watter dag en uur dit sal gebeur nie. Net tot sover. Nou geliefdes, dis ons tema van vandag, Reformatie Sondag 2025, is die oproep dieselfde vir die kerk, om te sê, wees waaksaam en wees gereed. Ons weet nie watter dag dit gaan aanbreek, wat die bruidegom gaan kom nie, en ons moet asseblief met olie in ons lampies gevind word. Want ek wil net julle moet let op die verskil. Die verskil was nie wie raak aan die slaap of wie bly wakker nie, almal het moeg geraak. Almal het gaan slaap. Dit het nie gegaan oor wie hoor die roepstem reg nie, almal het die roepstem gehoor, die bruidegom is hier, kom en maak gereed. Hulle almal het dit gehoor. En toe het dit gegaan eintlik oor voorbereiding, want die lamp se olie gaan oor voorbereiding. So die vraag vandag is, broer en suster, wanneer dit kom by olie in ons lampies, wil ek vir julle vra, in terme van julle voorbereidingswerk hier op aarde, hier waar ons nou nog lewe, voorberei vir hierdie bruilofsfees, wat doen ons? Wat kan ons doen om seker te maak ons is gereed? Dat die deur nie vir ons gesluit word nie. En of my en jou gesê word, ek ken jou nie. Hoe kan ons dit regmaak? Hoe kan ons moeite maak daarmee? So die vraag is dis dieselfde. Het ek en jy olie in ons lampe? Het ek en jy olie in ons lampe? Ek wil net vir jou so opsomming gee as jy notas maak vanmôre.
oor wat hierdie olie beteken metafories. Die olie is nie iets wat jy op die laaste oomblik by iemand kan leen nie. Het julle dit opgelet? Hulle vra asseblief gee my 'n bietjie van jou olie, gee my 'n bietjie van jou lampie se olie en dan sê hulle jy kan nie dit doen nie, daar's net genoeg vir my en vir jou. Of net genoeg eintlik vir my, daar's nie genoeg vir jou nie. So jy kan dit nie by iemand anders leen nie. Jy kan ook nie dit by iemand anders erf nie. Met ander woorde jou kerk, jou geloofsgemeenskap, jou ouer huis, die reformatie self kan nie jou saligheid bewerk nie. Elke verbondskind in hierdie kerkgebou moet verantwoordelikheid vat vir hulle eie olielampie. Dis die beginsel. Elkeen van ons vat verantwoordelikheid vir ons eie olielampie. So, olie is 'n geloof wat brandend bly deur woord en gees, want is 'n lewe van gehoorsaamheid, dis die eerste punt. 'n Lewe van gehoorsaamheid, iemand wat bereid is om die knie te buig. As ek teruggaan na die tuin van Eden toe, is dit vir my so interessant, dat die slang daar vir Eva vra, sy inleidende woord is, het God regtig gesê? En daardie aanval is deur die eeue presies dieselfde. Asseblief hoor dit vanmôre. Kan jy staat maak op die woord van God? Kan jy die woord van God regtig vertrou? Is Jesus regtig 'n historiese mens, figuur, wat geleef het, wat gesterf het en wat opgestaan het uit die dood uit? Dit is wat die Bybel verkondig. Maar het God regtig gesê? En dis 'n vraag wat almal van ons vir onsself moet antwoord. Glo jy dit? Glo jy dit van harte? Dis ook 'n lewe van opoffering. Jesus Christus sê die eise van disippelskap is om te sterf aan jouself en dan jou kruis op te neem en om hom te volg. En ek wil dit vanmôre op toepassing maak van ons huisgesinne. Die Here Jesus Christus sê in die woord en in die evangelies, ek het nie gekom om vrede te maak nie. Julle het dit geweet? Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Praat hy van 'n letterlike swaard? Natuurlik nie. Hy praat van waarheid. Die waarheid. En in hierdie waarheid, wat gebeur in 'n huisgesin, in 'n familie? Een persoon omarm die waarheid, een persoon wy hulle aan die waarheid, een persoon is lief vir die waarheid en 'n ander persoon in 'n familie is nie noodwendig nie. En wat dan gebeur? Spanning. Daar's spanning en konflik. En dan sê die Here Jesus Christus, een van die moeilikste tekste vir my in die hele Bybel. Hy sê vir die persone met wie hy praat, as jy jou man of vrou, jou vrou of kind, jou broer of suster liewer het as wat jy vir my het, dan is jy my nie werd nie. Gemeente, ons moet praat daaroor. Dit is 'n verskriklike moeilike teks. Want ons is lief vir ons gesinne. En jy moet lief wees vir jou gesin. Is dit nie ook 'n Bybelse opdrag nie? Natuurlik is dit. So hoe harmoniseer ons dit? En dit is om te sê, weet julle hoekom gaan dit goed in ons huisgesinne? Meeste van die tyd. En ek maak dit op toepassing van myself. Hoekom dit in my huisgesin meeste van die tyd is dit vreedsaam, daar vreugde, daar is spanning natuurlik, ons is mens, maar die manier hoe ons dit hanteer is anders as die wêreld. Hoekom? Want beide van ons wy ons aan die leer van die apostels. Beide van ons buig die knie onder God se gesag. En dan word my vrou moet my vergewe. Het julle dit geweet? Sy moet my vergewe as ek opregte berou het oor wat ek verkeerd gedoen het. En andersom. Ek kan nie dit van haar weerhou nie. Sy kan dit nie van my weerhou nie. Dis 'n Bybelse beginsel. Wat is nog 'n Bybelse beginsel? Ons moenie die dag kwaad gaan afsluit en so vir die duiwel 'n vatplek gee in jou huwelik nie. Dis 'n Bybelse beginsel. So as ons dit prakties maak, van ons miskien hier is nie noodwendig een wat hou van gesels nie. As jy kwaad is, dan wil jy jou gedagtes net bietjie gaan orden en bietjie eenkant gaan sit onder 'n boom en jy is heel waarskynlik getroud met iemand wat daarvan hou om te praat. Gaan ons bietjie gesels, gaan ons dit uitsorteer en dan is daar spanning, wrywing. Maar nou kom die Bybelse ideaal om vir jou en vir my te sê, ons moenie die dag kwaad afsluit nie. So vir die een wat wil gesels, jy weet daar's iets om na uit te sien. Ons gaan praat hieroor. So haal asem. Die ander ene wat hulle gedagtes en so aan wil orden, asseblief weet daar's 'n oproep om te sê jy kan nie heeltyd onder die boom bly nie, jy moet terugkom en kom gesels hieroor. Hoor julle die Bybelse ideaal? So wanneer dit by ons gesinne kom, is daar spanning. Jesus bring spanning. Toewyding, interpretasie van die woord, daai klas van dinge bring spanning. Ons moet eerlik wees daaroor. Dis 'n lewe van opoffering. Wat is jy bereid om op te offer? Julle sal onthou toe Dylan nie was, het hy vir my 'n verskriklike mooi boodskap gebring, waar hy vir u as gemeente gevra het, wat is Jesus vir ons werd? Onthou julle dit? Wat is Jesus vir ons werd?
So 'n ongelooflike diep vraag. En ek wil julle met kou daaraan. Laasens, as ons praat oor die olie en die lampie, is dit ook 'n lewe van volharding. Wanneer dinge nie gaan soos ons hoop nie, wanneer dinge nie uitwerk soos wat jy gedink het nie, wanneer jy teenkanting beleef. Maar wat het met Luther hulle gebeur, toe hulle opgestaan het en hulle gesê het, ons stem nie saam met die kerk nie? Dink julle die kerk was dankbaar? Dankie dat jy ons reghelp. Was dit die kerk se reaksie? Nee. Ek sluit jou toe. Ek maak jou dood. Jy het jou saligheid kwyt. Jy gaan nie hemel toe nie, want ons besluit wie gaan hemel toe. Opoffering. Kan ek vir u vra, gemeente, in 2025 sou Julian Olivier as die dominee van NG Gemeente Groblersdal toegesluit word vir Bybelse redes? Gaan julle vir my kom peanuts voer deur die tralies of gaan julle my wat is die woord, kritiseer en sê kyk hoe slegte predikant is ons wat agter die tralies sit? Weer eens is 'n diep vraag. Maar die konteks maak saak, waarvoor word ons toegesluit? Al die mense na wie ons opkyk, en dan gaan julle nou een voorbeeld gee in die tyd wat ons nog het, is Dietrich Bonhoeffer. Kan ek dit by hande sien, wie het al ooit van hierdie naam gehoor, Dietrich Bonhoeffer? Net julle hande opsteek. Nog nooit. Maar dankie oom Teens. Wonderlik. So Dietrich Bonhoeffer, broer en suster, was 'n predikant gewees in Nazi Germany. Toe ek vir julle gesê het, ek gaan oor Hitler praat, kort. Hy was 'n dominee gewees in daardie konteks, toe Hitler aan bewind gekom het en die kerk getransformeer was om te sê, hierdie Christenbeweging wil ek graag gebruik om van die kansels af ook te propageer en te sê, dit is wat die staatsideologie is en dit is wat ons eintlik moet doen en dit is waartoe God ons roep, ensovoorts, ensovoorts. En toe kom maar 'n Barmen-verklaring in 1934 waar Bonhoeffer en 'n klomp ander dominees, Karl Barth ensovoorts, sê dit wat julle probeer doen staat is in stryd met die woord van God. En daar is net een hoof van die kerk en dit is nie Hitler nie, dit is Jesus Christus. Hy is die ware hoof van die kerk. En wat het die staat gedoen? Dankie dat julle ons teologie regmaak? Nee, natuurlik nie. Hulle is vervolg. Bonhoeffer was 'n briljante teoloog gewees wat toe gevlug het Amerika toe. Te midde van die oorlog, te midde van die onstuimighede in sy eie land, kry 'n professorpos in Amerika. Daar kan hy gaan lesings hou, hy kan gaan boeke skryf en hy kan 'n goeie lewe gaan lewe. En toe hy van die skip afklim en sy voete in New York sit, hoor wat skryf hy? Hierdie is nie my mense nie. Hierdie is nie my mense nie. Hy sê, ek het tot die gevolgtrekking gekom, dat ek hierdie moeilike tyd van my volk se geskiedenis moet deurleef saam met die Christelike volk van Duitsland. Want ek sal geen reg hê om deel te neem aan die heropbou van die Duitse kerk na die oorlog nie, as ek nie nou die beproewinge saam met hulle dra nie. En as 26-jarige gaan hy terug Duitsland toe. Baie bang hy gaan diensplig moet doen. Gelukkig het hy 'n swarie gehad wat gewerk het vir die Duitse intelligensie en hy reël toe vir hom 'n werk sodat hy nie hoef oor grens toe te gaan nie. En hier gebruik hulle dit toe, hierdie poste wat hulle het in intelligensiemagte om vir Hitler te probeer uithaal. Dominee, gaan Google dit. Operation Valkyrie. Hitler hulle het 'n boskamp gehad naby Pole toe hulle Pole ingeval het en wat doen Bonhoeffer, dominee en sy boetie? Hulle plant 'n bom in hierdie basis om vir Hitler uit te haal. Misluk. Hitler het dit oorleef. Hitler arresteer 7000 mense. Maak 5000 van hulle dood, waarvan Bonhoeffer een was. Hy is gehang. Hoekom? Omdat hy geglo het, broer en suster, dat die Christenbelydenis is 'n geloof in aksie. Dis 'n geloof in aksie. Dis nie net om kerk toe te kom en die belydenis te sê en die klink vroom en dit is so mooi en ons is mooi aangetrek en ons het 'n mooi kerk gebou en al die goed nie. Dan beteken dit regtig niks nie. Op daardie stadium beteken dit regtig nog niks nie. Dis wanneer dit in aksie oorgesit word, wanneer dit geleef word binne 'n huisgesin, wanneer dit geleef word binne in 'n samelewing se politiek, wanneer dit geleef word binne 'n gemeenskap en ons word opgeroep om te sê hier staan ons kan nie anders nie, want ons gewete is gebonde aan die woord van God. So ek kan net julle moet hoor dat verskille in die kerk, broer en suster, is nie oppervlakkige verskille baie keer nie. Dit is dieper as dit. Ek sluit af vanmôre.
Om te sê gemeente, ons roeping vandag is 'n Latynse gesegde wat praat van semper reformanda. Om te sê ons moet bly reformeer. Hoekom? Want ons as gereformeerdes is deeglik bewus van die feit dat ons is feilbaar. Ons kan dit verkeerd kry. Ons kan die Bybel verkeerdelik interpreteer. En dan gaan ons op hierdie spoor. En dan het ons broers en susters nodig wat dapper is en mannemoed het om te sê, wow, waantoe is julle op pad? Kom ons gaan terug na die bron toe. Want ons reformeer nie sodat ons relevant kan wees nie. Ons reformeer nie sodat ons kan inwees in die samelewing of sodat die tydsgees ons etiek bepaal nie. Ons reformeer terug na die woord van God toe. Altyd, dit is wie ons is. Ons meet ons interpretasies, ons doen en late aan die Bybel. En die Bybel moet die laaste sê, dan het dit gesag in my en jou lewe. Dan het dit gesag. So hoor wat is die mooi stelling van die 5 solas. Ek het dit vir julle gaan neerskryf. Wat die reformatore gesê het, is ons word geregverdig deur genade alleen, sola gratia. Dis nie ons verdienste nie, maar God se vrye guns wat hy vir jou skenk. Ons ontvang dit deur die geloof alleen, sola fide, nie deur werke nie, maar deur 'n hand wat leeg uitgestrek is na ons Here Jesus Christus. Leeg. Ek het niks anders nie. En dit is net moontlik op grond van Christus alleen, solus Christus. Hy alleen het vir ons sondes betaal en sy geregtigheid aan ons geskenk. Sy geregtigheid. Nie 'n geregtigheid van jou eie nie. Ons leer dit uit die skrif alleen, sola scriptura, nie deur tradisie of menslike wysheid nie, maar deur God se onfeilbare woord. En dit alles is tot eer van God, soli Deo gloria. Nie aan mense nie, nie aan die kerk nie, maar aan hom alle lof, alle eer tot in alle ewigheid. Gemeente, soms gaan die wêreld van jou vra om besluite te neem. Soms gaan jou familie van jou vra om besluite te neem. En dis moeilik. Dis bitter moeilik. En ek wil nie van die kansel af vandag vir jou sê dis maklik nie, want dit is nie. Ek praat in die week met 'n kollega van my vir wie ek baie lief is, wie se kind iets gedoen het en ek wil nie nou in diepte ingaan oor nie, maar wat hom as 'n pa seer gemaak het. Hy sê vir my, Julian, ek het vir 3 dae my aan die slaap gehuil. Dit gebeur. Dit lê vir my ook dalk voor. Ek staan voor die kerk, ek preek die evangelie vir julle, maar dalk stel my dogter my eendag te leer. That's life. Hoe ons dit hanteer, hoe ons daarop reageer, maar nog steeds spreek van die Bybel. Deurtrek wees van die woord. Daar's vir jou vergifnis. Indien jy berou het, daar's herstel. Daar's hoop, daar's transformasie. So asseblief moenie in die illusie lewe dat as jy Christen is, gaan jy dit maklik hê nie. Inteendeel, die wêreld gaan jou haat. Want ons sing dit. Het julle gelees wat ons nou gesing het? Kan julle imagine vir iemand soos Hitler waar die kerk opstaan en sê ons gaan nie die knie buig nie. Daar's net een Here en dit is die Here Jesus Christus. Hy is die koning van konings, die Heer van die heersers. Die wêreld haat daai boodskap. Haat daai boodskap. So ter afsluiting, hierdie erfenis van die 5 solas, dit is die olie in ons lampe, want dit is wat die Bybel aan my en jou openbaar. Geloof alleen, genade alleen, deur Christus alleen, tot eer van God alleen. Dit is ons erfenis. So hoe pas ons dit toe? 3 goed. En hiermee sluit ons af. Hou asseblief julle lampies vol. En ek het dit neergeskryf want ek wil dit graag mooi oordra, reg oordra. Jy hou jou lamp vol deur jou geloof te voed, deur die Bybel en deur sakramente. Dis hoekom dit vir ons ingestel is. Jy moet Bybelstudie doen. Jy kan nie 'n Christen wees wat oningelig is oor wat jy glo en bely nie. Daarom moet jy om die tafel sit as 'n huisgesin en jy lees die Bybel. En as jy nie verstaan nie, dan vra jy my of jy vra die kerkraad om jou te help, jou ouderling, iemand in jou gemeente wat jy vertrou. En dan moet ons ook volwasse genoeg wees om te sê ek weet nie, maar ek vind vir jou uit. En dan kom doen jy jou huiswerk en dan kom jy terug na iemand toe. Ek het vir jou uitgevind. Dit is wat ek gelees het. Dis hoe ons groei. Sakramente, wanneer ons deelneem aan die doop, wanneer ons die doop aanskou, nagmaal, waarna toe ons almal uitsien, is kosbaar. Is kosbaar. Jy voed jou geloof. 2, jy moet gehoorsaam leef, selfs wanneer dit teen die kultuur is, en nie van jou 'n gewilde persoon maak nie. Dis bitter moeilik. Jy moet gehoorsaam wees aan die woord van God, selfs al beteken dit jy word deur die wêreld gehaat. Hulle verwerp jou. En dis moeilik. Dis ons roeping.
Dis ons roeping, as dit teen die kultuur is. In Engels praat hulle van countercultural. Laastens, die Here se roeping vir ons konteks moet ons dra, vir ons mense, ons tyd, ons konteks. Kan julle dink hoekom Bonhoeffer se storie my so aangryp? Dis sy voete in Amerika sit, en dis jou Louis op julle van toepassing, asseblief, ek moet nie sê, laaste ding wat ek wil sê, juist omdat ek vir Louis hulle gebid het vanoggend en in 'n pad saam met hulle loop, is om te sê, seker is van ons word geroep om te gaan, en seker is van ons word geroep om te bly, en ons moet versigtig wees om een se roeping te romantiseer bo ander. Petrus was geroep om te dien in Jerusalem, onder sy mense, die Jode. Paulus was geroep om uit te gaan na die heidene toe, en die heidene te gaan bekeer. Albei se roeping is kosbaar en waardig, en ons moet versigtig wees om een in kompetisie te sit met die ander. Want dit gaan oor, waantoe roep God jou? In jou konteks, in jou huwelik, in jou werksplek, in jou gemeenskap. Wat is dit wat die Here van ons verwag? En ons het 'n algemene uitdrukking gekies as 'n gemeente, om te sê, ons kollektiewe roeping is om die koninkryk van God sigbaar te maak, deur barmhartigheid, sendingwerk, en so kan ons aangaan. Ons eredienste, wat ons die wêreld instuur. So, wees geïnspireer, gemeente, deur getuies soos Luther, Calvin, Bonhoeffer. Asseblief gaan lees op oor Bonhoeffer. Mense wat bereid was om alles op te offer vir die waarheid. So asseblief sien ook dat die storie van God nie geëindig het in die Bybel nie. Dit is vandag steeds aktief, in my en jou, deur my en jou, en ons het 'n roeping soos hulle, om te sê, ons staan op grond van die woord alleen. Kom ons sluit af, kom ons bid. Ons Vader wat in die hemel is, Here, ek wil asseblief bid dat U saam met ons as 'n gemeente sal wees, soos ons hierdie dag herdenk, soos ons kyk na reformatore se lewe, soos 'n Bonhoeffer, soos 'n Luther, 'n Calvin, sien ons hoe hierdie gelykenis wat Jesus ons geleer het, prakties uitspeel in die geskiedenis van die wêreld. Hoe in ons lewe daar momente is van die roepstem, hier kom die bruidegom. En dan die vraag aan elkeen van ons vanmôre hier teenwoordig, gaan ons gereed wees? Gaan ons voorbereid wees? Gaan ons met olies gevind word in ons lampies? Here, ek wil graag hê, almal van ons, en dit is my hartsbegeerte, moet sien dat die bruidegom waardig is. Die rede hoekom ons bereid is om op te offer, die rede hoekom ons bereid is om gehoorsaam te wees, die rede hoekom ons bereid is om te stry vir die geopenbaarde leer, soos dit aan die woord aan ons geopenbaar word, is omdat ons glo, Jesus Christus is dit werd. Die evangelie boodskap, die goeie nuus vir die wêreld, is dit werd, dit is ons grootste skat. Here, mag elke verbondskind vanmôre dit ter harte neem, dat dit is ons erfenis, en dit is so voorreg om die Bybel te kan hê in my eie taal, en om dit te kan lees, dit te kan interpreteer, want dit praat met my hart. Maar saam met dit kom verantwoordelike Bybelinterpretasie, en dat ek nie net met die Bybel kan maak wat ek wil nie. Mag die Heilige Gees ons nederig hou om die Bybel getrou te interpreteer, in lyn met die apostels en al die kerkvaders en die reformatore voor ons, dat ons kan bou op dit wat hulle geskryf het. En versigtig wees om te dink ons is onfeilbaar, en ons kan dit dalk verkeerd kry. Here, ek bid dat ons getrou sal wees. Ek bid vir elke huisesin waar daar dalk spanning mag wees, waar daar konflik kan wees, dat U Heilige Gees daar vrede sal bring. Dat ons as die kinders beide, man en vrou, oupa en ouma, kinders, ons buig onder dit wat die Bybel van ons verwag. Kinders om eerbied te betoon aan hulle ouers. Man en vrou mekaar te dien met selfopofferende liefde. Dit alles tot eer van U. Help ons in dit en seën ons in ons strewe om heilig te lewe vir U, soos U van ons verwag. Amen.